Ek is Annemarie Kutsea, gebore plaasdogter. My gelukkigste is op die plaas tussen die diere en tussen my kinders en my man. As jy jonk is, die lewe lê voor jou en dink jy net nooit niks kan met jou gebeur nie. My heel eerste eis het gekom nadat ek 'n galblaasoperasie gehad het. Ons is hospitaal toe en alles en die dokter het net gesê daar's fout met die galblaas. Hy moes 'n groot operasie van bo tot onder sny. So ek het kort die operasies gekry, maar die groot probleem het gekom in 2013. Desember 2012 het ek die middag van die werk afgery en ek het ongelooflike pyn in my ingewande ervaar en die dokter het vir my sê obstruksie en hy gaan moet opereer. Op daai oomblik het ek toe 'n bloedklont gekry wat deur my longe getrek het. Dit kon my lewe gevat het. Toe ek my baas op daai stadium bel, hy het toe op daai oomblik gevoel omdat ek so baie sieklik is, hy kan nie verder my in diens hou nie. My inkomste is my gesin se hele lewe. My maale wat pensionarisse is, moes die brood in die huis koop. FMI was nog altyd vir my die rugsteun op my werk. As ons nie vir FMI gehad het as 'n inkomstebeskerming nie, sou ons die boerdery verloor het. En sonder FMI, die Here weet al die mos wat sê. My persoonlike boodskap aan enige een daar buite is, die lewe is baie onvoorspelbaar. Nie een van ons ken die dag van môre nie. En as jy iets vir jou gesin kan doen, is dit om jou inkomste te beskerm. Want ek wil nie dat niemand daar buite ooit moet in 'n posisie sit waar ek en my man gesit het wat sê, ek het nie geld vir 'n brood nie. Ek wil my gesin beskerm en ek wil 'n ander persoon se gesin ook beskerm, soos my gesin vandag beskerm is, sodat hulle 'n kos of 'n skoen wat nodig is moet kan gaan koop. Ek dink om mega boere te word. Hierdie nasie te voed sodat niemand ooit honger hoef te wees nie, want ek dink dis die moeilikste ding om honger te wees en jy kan nie koop nie.